Nou maar goed, julle na hierdie lekker praise and worship, kom ons raak stil, dan bid ons saam en dan vra ons ook dat die Here vir ons sal kom bedien uit sy woord uit. Vader, ons loof en ons prys U naam dat ons vanoggend hierso kan saam wees en miskien waar jy ook al in die wêreld is, dat ons saam U kan kom aanbid. Ook saam by U kom antwoorde soek soms op moeilike vrae en dinge wat ons nie verstaan nie. En Here, dan kom en kom help Psalm 42 ons vanoggend so baie. So ons wil vra dat U vir ons sal seën met die boodskap, dat U Gees regtig waar met elkeen van ons sal kom praat. En dankie Jesus dat ons dit in U naam kan vra deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Julle ja, vanoggend praat ons natuurlik oor 'n tema wat soms 'n bietjie eerlikheid nodig het. Want dit is eerlike vrae wat ons moet bereid wees om te vra, want ek dink baie keer dink ons dit, maar ons durf dit nie altyd hardop sê nie. En dis dan waar die psalmdigter vir ons so kom help hier in Psalm 42, want die psalmdigter kom sê in verwoord goed wat ons soms dink en miskien te bang is om te sê. En weet julle, dis wat so wonderlik is van die Bybel en wat ek van God se woord waardeer. Dit vertel vir ons nie net al die mooi storietjies nie. Dit vertel vir ons ook die stoeiery met God, die goed wat ons nie verstaan nie, die swaar klein goeters. En dis waarmee hierdie gedeelte ons vandag hopelik elkeen gaan help, want dit het my gehelp. Want dis ook die goed waarmee ek moes deurwerk veral in die afgelope tyd. So ek sê altyd vir almal, julle moet weet 'n boodskap. Ek preek altyd heel eerste vir myself. Totdat ek hom nie vir myself gepreek het nie, kan ek hom nie vir julle bring nie. En dan die van amper sê die beginsels of die goed wat ek ontdek het, wil ek graag met julle deel. Psalm 42 is eintlik 'n baie bekende psalm. Dit is die tweede in die psalm reeks, is dit die tweede reeks van psalms en in hierdie reeks van Psalm 42 af is daar psalms wat gesê word wat die Koragiete geskryf het. Nou, ek gaan vir julle sê dat die Koragiete was deel van die Leviete, met ander woorde, hulle was deel van die stam van Levi, wat verantwoordelik was vir die, kom ons sê, die geloofsonderrig en geloofs beoefening van die Israeliete. Hulle was die priesters en goed, en die Koragiete was hierdie gesin of hierdie familie binne in die stam van Levi, wat dan die musikante was. En so hierdie kan ons ook sê is 'n lied wat getoonsend is. En hulle het dan baie van hierdie goed geskrywe. Baie interessante geskiedenis oor die Koragiete wat ons nie eintlik nou vir oggend oor tyd het om oor te gesels nie, maar ek sal julle definitief wil vertel op 'n stadium van wie die Koragiete is en hoekom hulle is. Ek dink hulle het 11 psalms wat aan hulle toegedig is. Maar kom ons begin lees hierdie bekende psalm. En julle sal hoor hoe die psalmis dan ook stoei met baie goeders wel met ons vandag stoei. So ou sou kon vra as ons kyk na die omstandighede waarbinne ons lewe, die COVID-19 pandemie, baie van ons het mense baie naby aan ons verloor. Soms dan vul dit ons met vrees, soms vul dit ons met depressie, gaan hierdie ding ooit ophou? En soms dan kom daar vrae in ons hart soos Waar is my God wanneer ek hom nodig het? Want soms lyk dit asof hy nie daar is nie. En ek wil juis vertrou dat Psalm 42 ons hiermee op 'n wonderlike manier kan help. Maar kom ons lees eers die teks. Ek lees natuurlik uit die 2020 letterlike vertaling. Psalm 42 vir die musiekleier, 'n maskiel van die Koragiete. Nou 'n maskiel in die Hebreëse tradisie is die woord wat gebruik word vir 'n onderwysing. So hierdie lied is ook gebruik of hierdie gedig is ook gebruik as 'n stukkie onderwysings, godsdienstonderwysing. So dis wat dit beteken. Ek dink die nuwe vertaling, die 83 vertaling het juist gesê 'n onderwysing, maar die 2020 letterlike vertaling het weer teruggegaan na soos wat dit oorspronklik geskryf is. En daarom praat hy van 'n maskiel, 'n onderwysing van die Koragiete. En dan begin die psalm soos volg, eintlik in vers 2. Soos 'n wildspok wat smag na waterstrome, so smag my siel na U, o God.
My siel dors na God, na die lewende God. Wanneer kan ek in die tempel ingaan en voor God verskyn? Trane is dag en nag my brood, omdat daar die hele dag lang vir my gevra word, waar is jou God? Hieraan moet ek dink terwyl ek my hart uitstort, hoe ek optrek in 'n magtige skare, hoe ek voor hulle uitgaan na die huis van God, met luide jubelkrete en dankliedere, 'n feesvierende menigte. Waarom kwyn jy weg my siel? En is jy so onrustig in my? Hier kry julle ons teks, ons tema teks ook van vanoggend. Hoop op God, want ek sal hom weer prys vir die verlossing wat sy teenwoordigheid bring. My God, my siel kwyn weg in my en daarom dink ek aan u hier uit die Jordaanstreek en by die Hermonberge, hier van die berg Misar af. Die diep water laat die geluid van die waterval weer galm. Al die duinings kies toch, al die duinings en golf het oor my gespoel. Bedag sal die Here sy trouwe liefde laat geld en s'nachts sal een lied vir hom by my opkom, een gebed tot die God van my lewe. Ek wil vir God sê, my rotsvesting, waarom het u my vergeet? Waarom moet ek in rouklere loop oor die verdrukking deur 'n vyand? Dit sny tot op die been as my teenstanders my tart deur die hele dag lang vir my te vra, waar is jou God? Waarom kwyn jy weg my siel? En is jy so onrustig in my? Hoop op God, want ek sal hom my God weer prys vir die verlossing wat hy, my God, deur sy teenwoordigheid bring. Ons lees tot sover. Daar is 'n hele paar teorieë, want die teks kom sê nie presies vir ons, wat was die geweldige toestand, waarin hierdie koragiete verkeer het nie. Maar hierdie koragiet in sy psalm kom vertel, van hoe hy op 'n tyd na die huis van die Here kon opgaan, en die volk kon begelei en aanbidding. Ons kan maar amper sê, hulle was die moderne aanbiddingsleiers van die dag. En ewe skielik, of dit is deur oorlog, want hy praat hierso van sy vyand, daar is 'n paar ander teorieë ook, beleef hy nie meer die teenwoordigheid van die Here nie, voel dit vir hom of God nie daar is nie, en om, ek wil amper sê, dan om het nog erger te maak, kom spot sy vyande om te sê, jy is nou in hierdie verskriklike omstandighede, waar is jou God? En dan, en dit is hoe hierdie psalm gestalte kry, en weet julle, ek het gedink, dit is nogal so van pas in die tyd waarin ons lewe. Want daar is soveel dinge wat half nie reg is nie, en wat die mens se siel half onrustig maak. As ek so aan myself dink, en ek moet myself as 'n voorbeeld gebruik, en ek gedink hoe ek vir een van my beste vriende moes begrawe het, en ek gevra het, Here, waarom het u dit toegelaat? Waar was u toe honderde, seker duisende gebede vir het dief opgegaan het? Waarom het dit gelyk asof u nie meer hier is nie? Die wêreld kan na buite tereg sê, maar waar is julle God? Julle is niks beter af as ons nie. En dan wat antwoord te ou hulle? En dis wat so lekker is van hierdie psalm, is hierdie geweldige eerlikheid, waarom jy hierdie psalmdigter moet ons kom gesels om te sê, hy smag na God se teenwoordigheid, soos 'n bok in 'n woestyn, want dit is hierso, dis die beeld wat hier gebruik word in die eerste vers, soos 'n bok in 'n woestyn water nodig het om van te lewe, so besef hy, het hy die teenwoordigheid van God in sy lewe nodig, om geestelik te kan lewe, en ewe skielik voel het vir hom, en ek sê tereg voel het vir hom, asof God net nie meer daar teenwoordig is in sy lewe nie. En dan praat hy met homself en hy kom verwoord, wil ek amper sê, dit wat in sy hart lewe, dat mense, sy teenstanders vir hom kom sê, waar is jou God nou? Hoekom help jou God jou nie? En eintlik, dan moet hy sê, dis wat ek ook wonder, waar is my God? Ek mis die teenwoordigheid van die Here. Dit wat ek gehad het wanneer ek die volk in aanbidding voor die Here gebring het, is ewe skielik net weg.
En hoe moet ek daaroor dink? Hoe moet ek reageer? Ek van amper sê, hierdie is 'n klaagpsalm van iemand wat sy hart teenoor die Here kom oopmaak om te sê, hy verstaan nie. Hy verstaan nie. En julle, is dit nie vir ons ook baie keer is nie. Dat die Here in sy toelaatbare wil dinge toelaat. En dat ons dan ook op die ou einde sê, ons verstaan nie. Ons verstaan nie, Here. So hier, so die, hierdie koragiet wat hierdie psalm geskryf het, kom stoei met die vraag wat sy vyande na sy kant toe swaai en sê, waar is jou God? En dan begin hy self vra, Here, waar is die God wat ek so toegewy dien? En op die ou einde dan sien ons dat in hierdie psalmisse hart is hierdie konflik wat hy eintlik met homself het, sodat hy hoop verloor, sodat hy dat sy siel onrustig word wanneer hy eerlike selfondersoek doen. En ook by die punt uitkom om te sê, maar ek wonder self, waar is my God? En dan sien ons die waterbeeld wat hy so mooi in vers 8 gebruik, waar hy eintlik kom sê, maar dit voel asof God se golwe van afwesigheid, asof dit net oor hom spoel, asof hy daarin verdrink, asof hy so sukkel om net deur te spartel, sy kop bo water hou, sodat sy siel nie heeltemal in hopeloosheid en moedeloosheid verval nie. Maar deur die psalm sien ons elke keer wanneer hy hierdie moedeloosheid en verlorenheid in die teenwoordigheid en die gemis van God se teenwoordigheid uitdruk, dat hy bly veg. Deur die hele psalm sê hy ding soos my God, vers 19, my rotsvesting. Hy kom maak sekere belydenisse. Wat op die ou einde moet hy sin maak. Moet hy vir homself sê, hoe gaan ek aan wanneer ek ook in situasie of omstandighede is waar ek voel dat God afwesig is, waar ek wat eintlik so smag na die Here se teenwoordigheid, dit glad nie beleef nie. En ek dink dis sy stoere help ons ook om hopelik by dieselfde antwoord uit te kom as waarby hy uitkom. Want ons sien op die ou einde, kom hy en hy hou vas aan die karakter van God, aan wie God is. Hy begin terugdink, hy dink terug aan hoe God teenwoordig in sy lewe was, met ander woorde aan sy eie lewenservaring oor God, en ook oor hoe God met ander mense gewerk het. En dan besef hy, maar God is nie so afwesig soos wat hy beleef nie, en dat sy slegte omstandighede nie is gelyk aan God is afwesig of God se teenwoordigheid is nie meer by hom nie. En ons sien hoe hy van hopeloosheid, van ons onrustige siel wat smag na die teenwoordigheid van God, weer terugkom by 'n hoopvolle toekoms waar hy weer hoop kry op God. En dis die belofte wat hy die hele tyd sê, dat hy sê, hoop op God my siel, hoop op God. Plaas jou hoop of jou hopeloosheid nie in die omstandighede waarbinne jy is nie, maar plaas jou hoop op God. En dan sien ons dat hy hierdie wonderlike belydenisse maak op die ou einde in die laaste paar verse, en dan kan ons vir mekaar vra, het sy omstandighede verander? Nee, sy omstandighede het glad nie verander nie. Sy omstandighede kan net so sleg wees. Sy omstandighede kan nog steeds wees dat hy nie verstaan waarom nie. Hy vra nie langer die waarom vraag nie. Maar hy kom by 'n belydenis van hoop. Want, en dan moet ons vra, maar wat het verander hom? Ek dink wat verander het van hom is, dat hy het sy oë weggedraai van sy omstandighede, hoe sleg het al ook al mag wees, en het gefokus op wie God is. En dat hy nie kan dink omdat sy omstandighede sleg is, dat God nie meer omgee, of dat God afwesig is nie. Maar dat hy kon sien, wat is God se karakter, dat hy kon terugkyk na sy lewenservaring, en hoe God met mense gewerk het. En dan besef het, maar God bly getrou. Hy is wie hy sê hy is. So hy het hom oorgegee
ek wil amper sê, in 'n vaste vertroue aan God se beloftes en aan wie God is. Dis die dat hy dan, ek wil amper sê, direk oorgaan om met God te praat en nie net te murmureer en te sê in vers 10, ek sal vir God vra, my rots, waarom het u my verlaat? Waar is u? Waar is u in hierdie wildernis situasie, in hierdie moeilike situasie wat ek in is? En dan sien ons, en dit is deur die hele Psalm baie duidelik sigbaar, dat Psalm 42 wil nie vir ons die waarom antwoord kom gee nie. En julle so baie keer kry ons nie die waarom antwoord, waarom sy toelaatbare wil sekere de slegte dinge in ons lewe toegelaat het nie. Maar ek wil amper sê die fondament van die psalmis se hoop lê nie in die verstaan van sy omstandighede nie. Maar dit lê in God en wie God is. En daarom kan die psalmis sê, selfs al weet hy nie, selfs al voel hy van God verlate, dat hy kan sê, maar die Here is my rots. Ek sal met hom praat. Miskien moet ons vir mekaar vra, dit is 'n wonderlike psalm van hoop, maar hoe help het ons vandag? Hoe help het as ons dink, waar ons God? Ek wil amper sê, wat gebeur as die wonderlike belydenisse wat ons oor God maak, vraagtekens kry? Soos as ons gesê het, God is 'n God van liefde, en eweskielik as iets slegs met ons gebeur, dan sit ons 'n vraagteken agter daardie wonderlike belydenis, en ons sê, is God 'n God van liefde? God is regverdig. Is God 'n God wat regverdig is? Hoe hanteer ons dit, en hoe wil hierdie psalm ons help, wanneer die wonderlike belydenisse wat ons oor die Here maak, vraagtekens in ons eie gemoed raak, en ons eie gemoed en ons siel onrustig raak oor wie is God. Ons kyk daarna hierdie gedeelte, dan sien ons, dat die psalmis wys na die beloftes van God in sy woord, en die belofte van sy teenwoordigheid, dat hy dit selfs dan in die laaste vers, as ek dit weer kan lees, kan sê, waarom kwyn jy weg, my siel, en jy onrustig in my, en sê, hoop op God, want ek sal hom, my God, weer prys, vir die verlossing wat hy, my God, deur sy teenwoordigheid bring. Hy hou vas, hy wys vir ons, na God se woord, en wie God is. En dan die tweede ding waarna hy wys, hy wys nou God met gelowiges gehanteer het. En die belydenisse wat gelowiges in moeilike situasies doen. Ons kan dink aan Job as 'n Bybelse figuur. Julle, en dan is daar soveel huidige situasies wat ons gaan help om weer hoop te kry in God. Ek dink, en dis nie net COVID-19 sterftes nie. Ek sit en dink, want ek wil amper sê, ek is intens betrokke in die situasie, omdat dit my beste vriend was. Dit het ek gedink, hoeveel keer het ek vir die Here gesê, Here, hoe kan u dit toelaat, nadat hierdie gesin al klare seën aan die dood moes afstaan? En ek het nie 'n antwoord op daai waarom vraag nie. Die psalm wil ook nie vir ons 'n antwoord gee nie. Wat die Here vir my gewys het, wat die psalm vir ons hopelik wil wys, is kyk wat het gebeur daarna. Kyk hoe het ek 'n stikkende gesin kon optel en weer kon restoreer. Kyk hoe kon ek weer verdriet hanteerbaar maak, sodat mense weer kon lag. Ek het gedink het sou onmoontlik wees. En tot my skaamte moet ek vir julle sê, het God my so verkeerd bewys, en het hy weer 'n gesin gerestoreer, om weer te kan lewe, om weer naby aan hom te kan kom, om weer God te kan loof en te prys, soos hierdie psalmis sê. Menslik gesproke, kon dit nie gebeur nie. Ek neem vir julle nog 'n voorbeeld. Nog 'n vriend van my,
pastoor en ek nie kennis sal Jokka sê se vriend. Sy pa kry leukemia. En hy vertel al wat hy van sy pa tot in die terminale stadium van hierdie bloedkanker kon onthou. Is dat sy pa gebly het om in sy moeilike omstandighede die Here te loof en te prys en die Here dankie te sê vir die lewe wat hy kon gehad het. Hy sê hoe so iets moontlik. So iets is slegs moontlik as iemand vashou aan wie God is. As iemand vashou en sy hoop plaas nie in sy omstandighede van bloedkanker nie, maar in die God wie hy dien. Ek luister die ander dag 'n preek van Andy Stanley waar hy praat juis oor hierdie ding van dat mense praat van die afwesigheid, waar's God in moeilike omstandighede, hoekom hy dit toelaat en dan gebruik hulle dit as 'n verskoning om te sê daar is geen God nie, want waar is hy? Hoekom laat hy hierdie dinge toe? Hy sê maar jy kan nie daai gevolgtrekking maak nie. Hy sê want hulle sê hulle glo nie in so 'n God nie. Hy sê ja, ons glo ook nie aan so 'n God nie. Ons glo ook nie God wat ek wil amper sê net oral ingryp in die gebrokenheid van die wêreld nie. Want ons weet dat goed en sleg gebeur met goeie mense en met nie goeie mense nie. Maar dis nie waarom ons die Here dien nie. Ons dien die Here omdat ons in 'n lewende verhouding met die Skepper van hemel en aarde kan staan. Ons dien die Here vir die feit dat ons sy ewigheid saam met hom gaan spandeer. Dat hy sy seun vir ons gegee het sodat daardie verhouding kon herstel. Ons dien hom nie vir die uithaal uit 'n klomp moeilike situasies nie. Partykeer gryp hy in en doen hy dit. Partykeer doen hy dit nie. Hy is die soewereine God. Maar dis nooit die rede waarom ons hom dien nie. As dit die rede is waarom jy God dien, dat hy jou net mooi nie die mooi van die lewe sal wys, dat nie aan jou karakter sal werk nie, dat niks sleg met jou moet gebeur nie, dan dien jy God vir die verkeerde rede. Dan misbruik jy hom eintlik vir dit wat jy uit hom kan kry en nie vir wie jy is nie. En dis wat die psalmdigter ontdek het. En dat hy daarom op die ou einde kan sê, ek sal weer die teenwoordigheid van God beleef, ek sal weer die volk kan begelei in aanbidding in. Al voel die Here sy teenwoordigheid nou missing, weg, sal dit weer daar wees. Waarom? Want ek ken die God wat ek dien. Ek ken sy karakter en ek ken sy beloftes. En deur die geskiedenis in die Bybel, sowel as in ons eie tyd, is daar gelowiges wat daaroor kan getuig, die werklikheid en die waarheid daarvan. Van God betrokke in hulle lewe in 'n lewende verhouding. Mag ek en julle ons gaan stree met waarom vra. Moenie bang wees vir die waarom vra nie. Kyk wat in die psalmdigter. Hy gaan vra vir sy rots. Hy gaan vra vir die Here self. Here, dit voel vir my iets my verlaat. Maar op die ou einde bou hy sy hoop in wie God is en nie op grond van sy omstandighede nie. Kom ons laat nie toe dat ons omstandighede, hoe sleg dit al soms mag wees, ons geloof en ons verhouding, lewende verhouding met die Here, van ons wil kom wegsteel nie. Want God is wie hy sê hy is. En sy beloftes bly waar vir elkeen van ons. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie vir hierdie psalm wat so oop en eerlik stoei wanneer die psalmis beleef, maar u is nie daar nie, waar is u? Dankie ook vir die belofte van hoop, wat in hierdie psalm opgesluit lê. Hoop, omdat ons weet wie u is. Hoop, omdat ons weet wat sê u woord oor u beloftes. Hoop, omdat ons weet u teenwoordigheid is nooit weg van ons nie, al voel dit nie so nie. Hoop, Here, omdat die fondament van ons hoop gebou is
op ons verhouding met U en nie op ons omstandighede nie. En in hierdie moeilike tyd van die COVID-pandemie en selfs met al die ander slegte goed wat daar weens daarvan in ons lewens gebeur. Wil ons sê, Here, wanneer ons siel onrustig raak, wanneer ons voel, waar is U? Laat ons dan sê, my hoop is op God, nie op my omstandighede nie. Dankie Jesus, dat U hierdie woord in ons harte sal kom vasmaak, sodat ons nie hoop verloor in die moeilike situasies van die lewe nie. Ons kom vra dit in U naam. Amen. Nou maar goed julle, mag julle 'n wonderlike Sondag verder geniet. Dis lang naweek, so vir julle wat môre af is, geniet die ekstra daggie en kom ons tackle die week wat dan kom weer vol ywer en vol krag en met volle vertroue in die Here wat ons dien. Julle moet 'n lekker Sondag hê. Mooi loop.